Welkom bij ons tweede eredienst vanochtend. Ons begin hierdie eredienst in die woorde van Psalm 118, die eerste vers. Loof die Here, want hy is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Genade en vrede vir julle van God ons hemelse Vader en die Here Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons loflied volgend is die bekende Psalm 131. Ons gaan daarvan die eerste en die tweede vers saam sing. Hy dieptes gans verloren, van redding ver vandaan, waar hoop sy laaste spore en wanhoop my vergaan. Hy diep van donker nachte roep ek o Heere hoor, en laat my jammerklachte toch opklim in u oor. Psalm 131 vers 1 en vers 2. Kom ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, ons loof en prijs U vir die voorreg om 'n tweede keer stil te word voor U woord vandag. Hier waar ons in die prediking ook in die besonder stilstaan voor die onderwerp van liefde, weet ons dat ons die liefde kan ken en kan ervaar sonder U genadige werking in ons levens nie. Daar waar U ons so lief gehad het, dat die enige gebore seun nie gespaar het, maar kom offer het in die plek van al ons sondes. Lei ons vandag deur die krachtige werking van die Heilige Gees, dat ons weer ietsie van hierdie liefde sal kan bestaan, verstaan en begryp vandag ook waar ons leef. Vooral ook so hier in 'n tyd waar ons leef, waar het so moeilik is om liefde aan mekaar te bewys, waar het so moeilik is om ook 'n goeie ding of 'n daad aan 'n broer of sister in liefde te doen, omdat ons fisies afgesonderd en verwyderd is van mekaar. Gee dat ons gelowige hart steeds liefde sal uitleef, liefde, soos wat U aan ons betoon het, ook aan ons naaste en aan allemaal rondom ons. Dat ons werkelijk moeite en ywer sal aanwend, om ook ons naaste te kan lief hê in hierdie moeilike tyd. Ons denk in hierdie liefde ook aan ons broers en sisters wat zwak en siek is, en ons bid ook vanoggend vir hulle, dat julle sal dra en sal sien in hierdie tyd, dat die genadige hand van troos en beskerming oor hulle sal hou en sal verseker dat hulle veilig in die trou en sorg is, ook in hierdie tyd wat nie makkelijk is nie. Ons bid so vir die ekonomie wat ook steier rondom hierdie moeilike tyd waarin ons leef, en ons bid dat U daar ook steeds aan ons elkeen ons dagelikse brood sal voorsien, soos wat U ons ook versorg as Vader waar ons U kinders is. Ons bid vir hierdie prediking en die woord wat verkondig word, die woord wat uitgaan reg oor die wêreld. Ons bid dat dit gehoor sal word en dat dit verstaan sal word, dat dit U alleen sal eer en verheerlik, hoekant alles wat ons doen. Ons bid dat U dit nou stil en rustig aan ons maak, want ons ook U woord oopmaak, dat ons werkelijk U woord sal hoor, en dat ons werkelijk rondom U wil sal leef,
en ook die troos van die katechismus vanoggend kan ervaar. Ons vra al hierdie dinge nie omdat ons as mense enigszins iets daarvan kan verdienen, maar alles net in die genade van ons enigste verlosser, ons Heere, Jesus Christus. Amen. Geliefdes, soos u reeds uit die gebed uitgehoor het, is die thema vandag baie oor die liefde in ons prediking ook. En daarom gaan ons nou ter inleiding van ons prediking sing uit skrifberuiming 3:3. Ons gaan daarvan die eerste, die tweede en die derde vers sing. Ons sing hier oor die dag van verlossing wat kom, wat al reeds op een manier aangebreek het toe ons Heere Jesus Christus vir ons kom sterf het in ons sondes, maar ons weet wat tot volmaking sal kom met die wederkomst. Kom ons sing uit skrifberuiming 3:3 vers 1, 2 en 3. Dag van verlossing, kyk hy kom, gesalfde van die Heer, op hom het Godse gees gekom om goeie nuus te bring. Skrifberuiming 3:3, 1, 2 en 3. Geliefdes, ons skriflesing vanoggend kom uit 1 Johannes 4, ons gaan van vers 7 tot vers 21 saam lees, en daarmee saam gaan ons ook uit Sondag 2 van die Heidelbergse Katechismus lees. Ons lees uit 1 Johannes 4 vanaf vers 7 tot vers 21. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God. En elkeen wat lief het, is een kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie. Want God is liefde. Hierin is Godse liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werkelike liefde is dit. Nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons. Hy het ons sy gees gegee en ons het gesien en is getuie daarvan dat die Vader die Seun as redder van die wêreld gestuur het. Wie bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons ken die liefde van God wat God vir ons het en ons glo daarin. God is liefde. Wie in liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hierin het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie. Want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde net soos Jesus. Waar liefde is, is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf, en wie nog vrees het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief, en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer, wat hy nie kan sien nie, nie lief het nie, want wie sy broer wat hy kan sien lief het,
Excuse, kom ons lees weer van vers 20 af. As iemand sê, ek het God lief en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy nie kan sien nie. En hierdie gebod het ons van hom gekry. Wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. Tot sover ons skriflesing vandag, en dan lees ons ook Sondag 2 van die katechisme saam. Ons lees daar vraag 3. Waaruit ken jy jou ellende? Uit die wet van God is die antwoord. En dan vraag 4. Wat eis die wet van God van ons? En dan die antwoord. Dit leer Christus ons samenvattend in Matteus 22 vers 37 tot 40. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en grootste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. En dan vraag 5. Kan jy dit alles ten volle nakom? En dan die antwoord, nee, want ek is van nature geneig om God en my naaste te haat. Die tema van hierdie prediking vandag is die vraag, is my liefde volmaak? En ons gaan as tekstvers vers 21 van 1 Johannes 4 neem, ek lees het weer vir ons voor. En hierdie gebod het ons van hom, dat hy wat God lief het, ook sy broeder moet lief hê. Liefde. Die onderwerp van liedjies, gedigte, films, TV-reekse en so voort. Liefde. Dit waarna so baie mense soek. Dit wat op 'n manier maar deur ons allemaal wil ervaar word. En ook die onderwerp van Sondag 2 van die Heidelbergse Katechismus. Of nee, eintlik is die onderwerp van Sondag 2 die verdorwenheid van die mens. Is eintlik juist die afwesigheid van die liefde in die mens wat die probleme skep hier in vraag 4, 5 en 6. Maar waar pas die liefde dan nou eintlik in? In godsdienst? Godsdienst wat makkelijk deur 'n ateïstiese wêreld gesien word as die bron en die oorsprong van baie haat. As die scheiding en die uitsluiting van mense. Miskien is dit ook juist die ironie in die boodskap vandag. Die mens kan net gered word op grond van 'n volmaakte liefde. Want enig iets minder as dit is sonde en verdien die dood as oordeel daarop. Toch suig ons nie eintlik maar net hierdie idee uit ons duim uit nie. In ons tekstgedeelte uit 1 Johannes 4 werp vir ons baie lig op die onderwerp van die liefde. Want as 'n mens sommer net die nuwe vertaling vat en jy tel in hierdie gedeelte vinnig die voorkoms van die woordjie liefde, sal jy sien dat in hierdie 9 verse wat ons saam gelees het, dit 16 keer voorkom. Maar wat is dit van die liefde wat die apostel Johannes aan hierdie nuwe eerste generasie, eerste eeuwse christene moet meedeel? Vooral waar hulle te make het met 'n groep wat weggeskeer is en vyandig teenoor hulle staan. Waar hulle oortuigings en selfs hulle geloof, hulle vastigheid aangeval word en veroordeel word deur 'n groepering naby aan hulle. Kom ons leer van die liefde en die oorsprong daarvan by die Skepper, sodat ons aan die einde ook die vraag in ons tema kan antwoord. Is my liefde volmaak? Nie so natuurlik nie, is die eerste onderwerp waarby ons stil word. 'N verkeerde opvatting wat die wêreld dikwels hou, is dat liefde inherent aan alle persone is. Dat 'n persoon van nature wil lief hê. Dis nie waar nie. As ons regtig eerlik wil wees, is daar eintlik net een liefde wat natuurlik vir 'n persoon kom. En dit is die liefde vir myself. Dit is waarmee die Satan die mens van ouds af ook in Genesis 3 verlei. Daar die voordeel wat daarin lê om die verbode vrugte te eet. Die voordeel om soos God te kan wees, het duidelik baie meer met my eie persoonlike voordeel te doen as met die voordeel van ander mense. Ons weet, daarna het dit net afdraande gegaan, sodat die Here eintlik op 'n stadium uitdruklik sy wet in die vorm van die 10 gebooie vir die mens moes gee,
soos ons het goed ken uit Exodus 20, wat ons ook gereeld in die eerste dienste voorlees. En ons weet dat die woorde van vraag 5 se antwoord deur Christus in Matteus 22, 37 tot 40 eintlik 'n opsomming is van hierdie 10 gebooie. Christus het weer eens hier in sy aardse bediening nodig om die verhouding tussen selfliefde en liefde tot God en liefde tot my naaste in perspektief te plaas. Jy mag nie jouself meer lief hê as wat jy God of jou naaste lief het nie. Christus het immers ook hierdie versoeking op homself geneem. Hy het dit ook ervaar wat het is om versoek te word. Regdeur sy aardse lewe het hierdie versoeking na vore gekom. Ons weet dit duidelik in die versoekings in die woestyn en dan uiteindelik ook in die tuin van Getsemane net voor hy sterwe. Wat is juist hierin waar ons leer hoe volmaakte liefde lyk. Dit word opgesom in die woorde, laat nogtans nie my wil geskied nie, maar u wil. Toch is dit juist hieroor, wat die boodskap in Sondag 2 van die katechismus is. Dit is net so een volmaakte liefde wat werklik kan red. En as ons eerlik met mekaar wil wees, word so een volmaakte liefde nie natuurlik in die mens gevind nie. Nie as eerder iets van een natuurlijke haat wat te bespeer is in die mens, soos wat vraag 5 van Sondag 2 vir ons beskryf. Nee, want ek is van nature geneig om God en my naaste te haat. Die volgende punt waarby ons stil word, is gekoppel aan mekaar. Dit word universeel aanvaar dat liefde een saak of een gesindheid van my binneste, van my hart is. Maar hoe sal een mens die binneste of die hart van iemand kan sien? In ons tekstgedeelte word daar een duidelike verhouding getrek en aangedui. Dit word duidelik in ons tekstvers saamgevat. Wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. Daar is dus praktiese, meetbare maatstawwe in die liefde van 'n persoon. In die gemeenskap waarin Johannes skryf, was daar juist hierdie wegbreekgroepering. Hulle het hulle afgesonder van die rest van die gelowiges en afgesonder hulle geloof begin uitleef. Ons ken dit vandag ook nog baie goed. Baie mense sê dat hulle geloof vir hulle 'n persoonlike saak is. Hulle liefde tot God is iets persoonlik binne in hulle en dit het niks met iemand anders te doen nie. Hulle roem daarop dat hulle geloof somme eenkant sonder 'n kerk of 'n gemeenskap van gelowiges kan uitleef. As ons mooi luister na dit wat ons tekstvers sê, is dit eenvoudig nie moontlik nie. As daar nie liefde is vir jou naaste nie, is daar ook nie liefde vir God nie. Hoe meet ons hierdie liefde? Een meetbare maatstaf is natuurlik ons optrede teenoor ons naaste. Christus is natuurlik vir ons ook hier in die perfekte voorbeeld. Hy het sy lewe afgelê vir ons, sy broers en sy susters. En daarom wanneer 'n persoon 'n suiwer selfgesentreerde ingesteldheid tot die lewe het, moet ons ook in liefde hierdie ongemaklike vraag vir hom of haar vra. Uiteindelik som ons dit toch immers op ook in ons nagmaalsformulier in die harde woorde, want niemand wat liefdeloos en aansteeklik lewe het deel aan die ryk van Christus nie. Vers 20 uit ons tekstgedeelte maak het eintlik baie duidelik vir ons. As iemand sê ek het God lief en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy tog nie kan sien nie. Die laaste punt waarby ons stil staan, is genadiglik aan ons gegee. Die laaste saak waarby ons stil staan is die oorsprong van hierdie liefde. Die verkeerde opvatting wat ons dikwels hoor, is dat liefde maar bloot 'n vaardigheid is wat jy kan verwerf. As jy net genoeg werk daaraan, kan dit toch in plek kom. Dit word verkeerdelik geglo. Dan is daar 'n opvatting wat al so 'n bietjie nader aan die waarheid beweeg, dat liefde magies van iewers af ontvang word. Maar eintlik word die waarheid in ons tekstvers, of ekskuus, in ons tekstgedeelte geopenbaar. Werklike liefde is dit.
Nie dat ons, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Ware liefde begin dus nooit by die mens self nie. Dis eenvoudig iets wat jy nie kan verwerf of inkom, of kan bekom deur inspanning nie. Ware liefde begin by die skepper en die onderhouer van die heelal. En dan loop dit op tot by Golgotha, en verder verby tot by my en jou vandag, uiteindelik tot aan die einde van alles met die wederkoms van Christus. Daarom is liefde ook soveel meer as net 'n emosionele gevoel. Dis 'n krag wat dinge werklik in beweging bring, wat 'n behoefte na die eer en die verheerliking van die Here binne in my skep, en wat uiteindelik my ook bring om aktief om te gee en my naaste te ondersteun. Ware liefde word deur optrede geken, soos wat Christus ook gedoen het. Maar in nederigheid moet ons ook bely, dat het net uit genade aan ons gegee is, dat het nie iets is wat ons verwerf het of verdien het nie. Ons kan hier die preek afsluit om die vraag aan ons tema te antwoord. Is my liefde volmaak? Wel nee. Dit is juist die waarheid wat Sondag 2 by ons wil tuisbring. Ons liefde uit onsself, uit ons natuur, is nie op standaard nie. Dit is nie goed genoeg om op grond daarvan gered te word nie. Sulke slegte nuus nie ontstellend vanoggend nie. Veral hier uit die boek van die troos, uit die katechismus uit. Die antwoord hierop is tweerlei. Eerstens is het belangrik om te sien, dat ons hier maar slegs op Sondag 2 van die katechismus fokus. Om werklik hierdie omvang van die troos te ervaar, moet die katechismus eintlik in sy geheel gebestudeer word. Want Sondag 2 het die plek om ons juist bewus te maak van ons verlorendheid, terwyl die katechismus dan verder die verlossing en die redding uit hierdie verlorendheid aanspreek. Tweedens, en wat eintlik hierby aansluit, in ons tekstgedeelte is daar 'n duidelike verdrywing van vrees. Dit geskied deur die volmaakte liefde, wat ons reeds geleer het, net by God is. Ons weet volgens vers 10, dat hierdie liefde behels, dat hy die volmaakte offer in sy seun, sy enige gebore seun, ons Here Jesus Christus, kom gee. En daarom verdryf volmaakte liefde vrees. Want ons is gered in die sterwe en die opstanding van die Here, ons Here Jesus Christus. Daarom is daar ons nou niks meer om te vrees nie. Selfs die dood as straf op ons sonde is oorwin. Daar is letterlik niks wat oorbly, wat tot die vrees vir die ware gelowige kan wees nie. Dis dan ook wat vir ons stikkie vir stikkie verder uitgepak word, wanneer ons die katechismus verder bestudeer, soos ons ook voortaan sal doen. Daarom, om jy af te sluit vandag, is ons liefde volmaak? Nee, maar dis nie waar die saak eindig vir die gelowige nie. Amen. Kom ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, ons loof en prys U vir die voorreg om te weet dat dit nie is waar dit eindig vir die ware gelowige nie. Dat U ons lei, dat die enige gebore seun kom offer het om ons ook te red uit ons sondige oortuigings en ons sondige bestaan. En daarom is ons gebed vir oggend, dat die kragtig hierdie wete deur die Heilige Gees in ons harte bewerk, dat ons weet dat ons voortaan kan leef tot die eer en verheerliking, dat ons kan besef wat ware liefde is, en dat ons ook die voorreg het om dit aan ons naaste te bewys en te bedien. Ons bid dat U ons hierin sal dra en sal lei, en dat U ons sal sterk maak, die wysheid, insig en krag sal gee om dit ook te gaan doen, waar ons ook in hierdie moeilike tyd leef wat ons tans beleef. Ons vra dit alles, nie omdat ons as mense enigszins iets kan verdien nie, maar net in die genade van ons enigste verlosser, ons Here Jesus Christus. Amen. Ons gaan hierdie erediens vandag afsluit deur die bekende skrifberuiming 14:2 te sing. Daar is net een vers daarin, dis die bekende beruiming van Habakuk 3. Al sou die vyeboom ook nie bot nie. Hier sing ons dat selfs wanneer alles hopeloos lyk en dit lyk asof ons totaal en al gaan vergaan,
Steeds dan kan ons die Heere in liefde, loof, eer en verheerlik. Kom ons sing skrifberuiming 14:2 vers 1. Verhef je hart en ontvang ook nou die seën van die Heere. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Broers en sisters, ons verwijs weer hierdie skyfie vir u, oor die belangrike werk van die diakonie ook, en ons vra dat u asseblief hulle daar sal bystaan, deur 'n bydrae ook in hulle rekening in te betaal, vir die collectors wat ons vandag in 'n fisiese erediens sou opneem. Baie dankie.